Hallo en welkom by ons reeks waar ons bietjie kyk na verse, Bybelverse wat ons of verkeerd verstaan of verkeerd gebruik. So, kom ons verstaan dit reg. En vandag kyk ons na nog 'n baie bekende vers wat baie van ons ken, baie van ons dalk selfs aanhaal en baie van ons selfs dalk op staan. En dit gebruik dalk as 'n life motto. Dit is dit waarop ek my lewe bou. Dit is iets wat vir my krag gee, dis iets wat vir my hoop gee en dis iets wat maak dat ek weet ek gaan wen. Jy het dalk al geraai wat se vers ek van praat. As jy nie geraai het nie, moenie worry nie, ons gaan anyway lees. En ons lees in Filippense 4 vers 13. Kort en kragtig. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Die Engels sê, I can do all things through him who strengthens me. 'n baie powerful vers, 'n baie belangrike vers, 'n baie kragtige, pun intended, vers. Want dit sê vir ons dat die Here, nommer 1, gee vir my krag. En nommer 2, die Here gee vir my die krag sodat ek in alles, tot alles in staat is. So that I can do all things. So wat is verkeerd? Of dan, hoe verstaan ons dit verkeerd? Wat is die algemene verkeerde verstaan van hierdie vers? Baie mense gebruik hierdie vers om te sê dat ek is 'n oorwinnaar. Ek is successful. I am a winner. I can do all things. Anything I set my mind to, I can do. En daar's baie slogans en baie quotes wat saam met dit gaan. Reach for the stars, or reach for the moon and you'll land among the stars. Reach for your dreams. En al hierdie goed wat saam met dit gaan, wat eintlik gebou is op hierdie een vers. Ek is tot alles in staat deur die Here wat my krag gee. So, ons gebruik dit half as 'n ek wil die sportmetafoor gebruik. As ek sport gaan speel en ek wil wen, dan voor die tyd bid ek hierdie en ek sê dankie Here, ek is tot alles in staat deur U vir my krag, wat vir my krag gee. Of ek gaan iets aanpak wat moeilik is en ek sê maar ek gaan dit reg kry want ek is tot alles in staat. Nou wat interessant is hierdie woord alles. En wanneer ons woorde in die Bybel sien, moet ons weet dat daai woorde is daar vir 'n rede. Party woorde is net woorde, maar hoekom alles? Wat is hierdie alles wat ons in staat om te doen? What is everything? I can do all things. What are the all things? En dit is waar die misverstand inkom. Ons sien hierdie all things as om victorious te wees. Ons sien hierdie all things as alles wat goed is. It's about winning. Hierdie vers gaan oor oorwinning. Hierdie vers gaan oor om die beste te wees. Hierdie vers gaan vir ons oor om uit te staan of bo anders uit te staan. Maar dit is nie wat die vers in konteks vir ons sê nie. Dit is nie wat Paulus vir ons probeer sê in konteks nie. Paulus probeer nie vir ons moed inpraat nie. In 'n sin doen hy, maar Paulus probeer nie vir ons sê jy gaan wen nie. Inteendeel, Paulus het nie altyd gewen nie. Hy gee hierdie vers nie as 'n victory speech nie. Hy gee hierdie vers as 'n endurance speech, om uit te hou vermoë, is die alles. All things is to endure. Hoe weet ek dit? Of hoe kan ons dit weet? As ons 'n Bybelvers wil verstaan, is 2 goed baie belangrik. Ons moet die Bybel altyd, of die Bybelvers altyd verstaan in die konteks van die Bybel. As dit nie in lyn is met die res van die Bybel nie, dan verstaan ek dit verkeerd. Maar ons moet ook die konteks verstaan of die vers verstaan in konteks van die gedeelte waarin dit geskryf het. Die grootste fout wat ons maak is ons gebruik verse om ons te help, of ons gebruik verse om aan vas te hou.
Maar dit is nie net verse nie, dit is briewe. So, wat is die ander gedeelte van hierdie brief wat Paulus geskryf het? Paulus skryf aan die kerk in Filippense of in Filippi. En hy sê vanaf vers 10. Ek was baie bly in die Here dat julle na so lang tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. En so hy vers 10 begin. Hy sê, nie dat julle my ooit vergeet het nie. Julle het net nie die kans gehad om iets te doen nie. So hoe weet hoe weet Paulus, die mense het aan hom gedink, hulle het iets gedoen om dit te bewys, hulle het hom uitgehelp, hulle het hom iets gestuur. Maar hy sê, hy weet dis net omdat hulle nie die kans gehad om dit te doen nie omdat hulle nie omgee nie. En dan van vers 11 sê hy, ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie. So hy sê nie dat hy dankbaar is omdat hy nie iets het nie. Hy sê, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Sien, dis die begin van hierdie konteks. Ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Met ander woorde, ek het, as ek kan paraphrase, ek het geleer hoe om uit dit uit te kom, ten spyte van my omstandighede. Hy sê, ek weet wat armoede is, vers 12, en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê, om te eet, sowel as om honger te ly. Om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Sien, Paulus se lewe was nie altyd goed nie. Hierdie selfde Paulus wat geskryf het, ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. As dit gaan oor 'n wenner wees, of 'n oorwinnaar wees, of dan, if it's about winning, dan is Paulus die verkeerde voorbeeld. Want Paulus het nie altyd gewen nie. As ons wen sien in die konteks van hoe ons wen sien, eerste uit te kom, dinge gebeur soos wat dit moet gebeur, alles gebeur vir my, alles gebeur goed, alles werk uit, want ek is in alles, tot alles in staat. Nee, Paulus het gelei. Paulus is deur verskriklike moeilike tye, maar hy het geleer hoe om homself in alle omstandighede te behelp. En hoe het hy dit gedoen? Want ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Die krag wat hy gee en die alles wat ek tot alles in staat is nie net om te wen nie. Dit wat ek tot wat ek in staat is om te endure. Ek het geleer hoe om deur moeilike tye te bly staan. Ek het geleer hoe om myself te help om deur die moeilike tye te kom. Want ek weet, sê Paulus, daar gaan moeilike tye kom. Paulus het geweet hoe sy lewe gaan lyk. Paulus het geweet dit gaan nie altyd wen wees nie. Paulus het geweet dit gaan moeilik wees. Paulus het geweet dit gaan lyk asof hy verloor. Maar hierdie een ding het hy aan vasgehou. Ek is tot alles in staat. Jy sien, hierdie vers sê vir ons dat ek het die krag om te endure. Ek het die krag om te bly staan terwyl dit moeilik gaan. Die vers sê nie vir my, ek gaan altyd alles reg kry nie. Die vers sê nie vir my, ek gaan altyd die beste wees nie. Die vers sê nie vir my, ek gaan altyd wen nie. Hierdie vers sê vir my, die alles wat ek kan doen, is om te bly staan. In moeilike tye en in slegte tye, soos wat ons nou hier gesien het. En dit is 'n belangrike ding, want as ons dit verkeerd verstaan, dan lyk dit asof die Bybel lieg. Dan lyk dit asof ek is tot alles in staat, maar ek kan nie hierdie ding doen nie, want alles is net moeilik. Hoekom wen ek nie? Want I can do all things. I can endure all things through him who gives me strength. En dit is die konteks van Filippense 4 vers 13. So, volgende keer as ons dit lees, volgende keer as jy dit lees, weet dat dit gaan oor vashou. It's about endurance and not always winning.